Hallo Nivea. Hallo. Dankie dat jy ons gaan help vandag met graad 1 werkies. So mamas, as jy 'n bordkruit, nie 'n bordkruit nie, 'n kruit, 'n waskruit of hierdie is 'n oliepastel gaan ook werk, dan skryf jy met wit woordjies wat met w begin. 3 letter woordjies. En dan moet jy voedselkleersel vat en kan jy glo ek vind nie voedselkleersel vandag nie. So ek het letterlik wyn, 'n bottel rooi wyn, bietjie van dit gebruik. Nivea, jy kan maar soek vir die woordjies wat met w begin en ek het gevind selfs die rooi wyn werk soos 'n verf. Gaan gou-gou en wys vir ons wat se woordjies vind jy. En dan soos hulle dit vind, moet sy dit lees. O, dankie. Wat vind jy? Wyn. Jy verf die woordjie wyn met actual wyn. So ek sal nie aanbeveel dat julle julle wyn so gebruik nie. Koop maar voedselkleersel en die een wat ek het in die huis, soek maar nog liefie. Die wat ek het in die huis is gel kleersel en dit sal nie werk vir hierdie nie. Dit moet watergebaseerde voedselkleersel wees. Wat is dit? Breek dit vir ons op, dat die graad eentjies leer. W, E, N, wen. Mooi, dis hoe hulle moet lees, dis hoe hulle moet lees. En as hulle sukkel om die 3 klankies saam te sit, dan kan jy begin, verf my hierso, W, A, S. En as hulle sukkel, dan sê mamma, wa, s. Was. Mooi, mooi. Ok, jy kan maar aanhou verf en dan kan die mamas die wyn drink. Mooi dag vir julle. Bye.